Baie welkom by SSL. Nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is hierdie week by les 3 vir 8 tot 14 Januarie, die beloofde seun. Net na die sondeval van Adam en Eva, het God aan hulle 'n saad beloof. 'n Seun wat hulle sou verlos van die vyand. Hulle erfenis sou herstel wat verlore was en die doel waarvoor hulle geskape is sou vervul. Hierdie seun sou beide verteenwoordig en verlos deur hulle plek in te neem en uiteindelik die slang, Satan, te vermorsel. Toe Adam en Eva die belofte die eerste maal gehoor het, het hulle uitgesien na 'n spoedige vervulling. Hulle het hulle eersgebore seun met blydskap verwelkom, hoopvol dat hy die verlosser sou wees. Maar die vervulling van die belofte het uitgebly. Die belofte was later aan Abraham bevestig. God het Abraham plegtig beloof dat hy 'n saad sou voortbring deur wie al die nasies van die aarde geseën sou word. En God het dieselfde met Dawid gedoen. Hy het Dawid beloof dat sy seun deur God aanvaar sou word as sy eie seun en dat hy gevestig sou word as 'n regverdige heerser oor al die nasies van die aarde. Wat Adam en Eva, Abraham of Dawid egter toe nooit kon raai nie, was dat hulle verlosser seun uiteindelik God self sou wees. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 15 Januarie.